Welkom by die Weersentrum en vandag was dit weer eens meestal bewolk in KwaZulu-Natal, bewolk in die laafveld van Limpopo en Mpumalanga. Meestal bewolk in die centrale dele en die oostelike dele, waar die donderbuie vinnig begin ontwikkel het oor die Noord-Kaap, Suid-Oos word versprei tot in die Vrystaat en 'n paar ewige donderbuie in die binneland van die Oos-Kaap, teen die middagskant ook plek-plek donderstorms in die binneland van die Wes-Kaap, waar dit dag 2 was van 'n hittegolf in die verre weste. Kaapstad het omtrent gesweet, 'n maksimum van 36 grade bereik. En dan môre misdag met motreën in die laafveld, ook mis in die binneland van KwaZulu-Natal. Teen die middag se kant sal die donderstorms weer afbeweeg van Namibië en die Noord-Kaap oor die Vrystaat, bereik Gauteng, die binneland van die Oos-Kaap en Wes-Kaap. En dit is dag 3 van 'n hittegolf in die verre weste, maksimums in die hoë 30s, so asseblief drink genoeg vloeistof. 60% kans van donderstorms al die pad van Namibië oor die Noord-Kaap en Vrystaat, 40% kans in die omliggende gebiede. Ons het nog steeds die waarskuwing vir hoë brandgevaar, winderig en droog in die westelike dele van die Noord- en Wes-Kaap. Dis warmer môre in KwaZulu-Natal, gedeeltelik bewolk langs die kus, plek-plek donderstorms in die binneland. Oos-Kaap, sonnig en warm langs die kus, maksimums in die hoë 20s, enkele donderbuie in die binneland. Suidkus ook sonnig en lieflike weer met maksimums in die hoë 20s, 28 in Port Elizabeth en Plettenberg Baai. Bloedig warm môre in Kaapstad, bedompig met 'n maksimum van 34 grade, enkele middagdonderstorms in die binneland. Verspreide donderbuie in die sentrale dele van die Noord-Kaap met enkele donderbuie in die omliggende gebiede. Vrystaat ook 'n 60% kans van donderstorms, meestal bewolk in die westelike dele. Noordwes gedeeltelik bewolk met plek-plek donderstorms teen die middag se kant. Môre is dit gedeeltelik bewolk in Limpopo en vroeg die oggend motreën langs die oostelike platoorand. Bewolk met motreën in die laafveld, 'n maksimum van 29 in Mbombela, enkele donderbuie op die hoofveld. Beste kans van donderstorms môre in Gauteng is in die suide, net 'n 20% kans in Pretoria. Sommeromagtige weer duur voort in Namibië, donderstorms in die sentrale dele 29 in Windhoek, ook donderbuie moontlik in die oostelike dele 28 in Grootfontein. Winderig in Oos-London 45 km/h, omtrent windstil môre in Noordwes oor Gauteng en die Vrystaat. En dan teen Dinsdag donderstorms vir die Noord-Kaap, sentrale dele en oostelike dele. Reën langs die suidkus, sonnig in Kaapstad 36 Woensdag. Die donderbuie sal voortduur in die sentrale dele met meestal bewolk en reën in KwaZulu-Natal. Dis al van my af, voorspoed met die week wat voorlê.